Vandag klink ons 'n glasie op die matriekgroep van 2023. Solidariteit wil vir elke matriek wat vandag hulle uitslae ontvang, baie geluk sê. Jou toekoms begin vandag en het lê soos 'n uitgestrekte onderbaan voor jou. Solidariteit is opgewonde oor jou toekoms en om te sien wat jy nog gaan vermag. Solidariteit jong werkende wil vir elke matriek sterkte toewens, soos wat hulle reise na die werkplek begin aandurf. Of dit nou is of jy eers 'n pitstop moet maak om 'n kwalifikasie te verwerf, of jy dadelik die werkplek gaan aandurf en of jy eers 'n paar moeilike besluite moet maak. Solidariteit jong werkende is hier vir jou, deur elkeen van hierdie loopbaanfases. En jy kan enige tyd op ons knoppie druk vir hulp. Besoek vandag nog Solidariteit se leerportaal en gaan kyk na al die kort kursusse wat jy kan voltooi. Dit gaan jou verseker laat uitstaan bo ander in die werkplek. So, matriek van 2023, sterkte, geniet elke oomblik en baie geluk.